Ons gesels vanoggend met Pieter Pens van Grootepost Wynlandgoed oor wyntoerisme en die belangrikheid van toerisme tydens die blommeseisoen aan die Weskus. So goeiemôre Pieter, hartlik welkom op Grootplaas. Sê asseblief goeiemôre aan al die maats. Elsa, ja, goeiemôre, altyd lekker hier op Grootplaas en ja, dankie aan almal wat saamkyk so vroeg in die oggend. Jy moet tog een of ander tyd 'n plan maak om dalk een van die dae hier by my op die plaas te kom kuier, hoor. Maar kom ons begin sommer met die wynbedryf wat nou vir lank van jaar nie in staat was om handel te dryf nie. Hoe lyk dinge nou vandat die markte weer oopgemaak het? Elsa, ja, ek dink daar is verseker weer lig en ons is baie dankbaar om weer handel te dryf. Dinge tel nou weer mooi op. Jy weet, ons het nou ons volle markte wat oop is, jy weet, 'n paar maande terug kon ons net uitvoer en binnelandse verkope was toe en soos ons weet geen besigheidsmodel kan werk op slegs uitvoere nie. Ek dink in Suid-Afrika werk ons so op omtrent so 40% uitvoere en 60% binnelandse verkope as ek dit nie mis het nie. So ja, ons is weer volle aan boord en ek moet sê ons restaurant op die plaas was vir 2 Sondae na mekaar vol bespreek. So dit gee nog ons 'n goeie aanduiding dat die toeriste weer terug is en reg is om wyn verantwoordelik te geniet. Pieter, wyntoerisme is 'n gonswoord wat op baie mense se lippe is. Wat is die belangrikheid van wyntoerisme in die wynwêreld? Jy weet Elsa, ek dink ek wil begin net dis ek dink toerisme is een van die sektore wat ongelooflike groot werkskeping bied en oplossing bied tot werkloosheid in Suid-Afrika. En ek dink juist daarom is wyntoerisme so belangrik in die wynwêreld. Dit is 'n plek, dit is 'n storie wat ons weer eens kan vertel aan mense. Mense kan uitkom na 'n plaas toe en soveel dinge ervaar. Ons sit met soveel wynstreke in Suid-Afrika waar mense kan, jy weet, van Hermanus na Darling tot en met die Hemel en Aarde Vallei gaan besoek aflê en regtig waar iets uniek uit daai streek uit beleef. En ek dink dis ongelooflik in Suid-Afrika met al ons wynstreke, dat elke plaas bied iets anders, elke streek bied iets heeltemal anders vir ons. Ek meen by die een plaas by ons kan jy kom vir 'n game drive, by 'n ander plaas het jy weet sjokolade en wynproe of jy stap deur die wingerde. En ek dink dit gaan om 'n storie van oorsprong te vertel, né? Hulle sê altyd die wynproe altyd lekkerder op die plek van oorsprong en by die plaas. So dit in op sigself dink ek is toerisme, wyntoerisme is daai bykomstighede wat jy vir 'n kliënt kan bied. En dit is belangrik want dit stimuleer die wynindustrie meer, dit skep werkskeping en dit regtig waar as ek 'n Engelse woord kan gebruik, boost ons industrie net soveel meer. Maar daar's ook 'n afname in internasionale toeriste wat sekerlik 'n groot impak op wyntoerisme het, nie waar nie? Seker Elsa, ek dink ons kan dit sien in ons statistiek van COVID-19 is dit 20 jaar vernaam wat ons gesien het, jy weet, met inperkings en die grendeltyd was daar 'n groot afname in internasionale besoekers en dit het natuurlik 'n groot impak gehad op wyntoerisme as geheel, maar dit het ook vir ons beteken ons moet meer staat maak op ons plaaslike mark. Wat fantasties is en beteken die plaaslike mark het nou ingekom en meer ingekoop by ons en meer besoek afgelê wat regtig waar vir ons baie beteken. Nou gepraat van wyntoerisme, dis blommetyd aan die Weskus en dit veroorsaak 'n toestroming van toeriste na die omliggende wynplase. Watter rol speel die blommeseisoen in wyntoerisme? Ja, dis blommeseisoen in die Weskus, Elsa, dit is ongelooflik mooi om te sien. Die blomme lê soos matte uitgestrooi oor die Weskus en op hier by ons op die plaas. En dit is ongelooflik dat mense weer kan uitkom, jy weet. Ek dink baie interessant. Ons het nou genoem van die toerisme wat afgeneem het oor die jare met COVID, maar die groot ding is dat vir 'n dorpie soos Darling aan die Weskus is dit baie belangrik want dit beteken ons kan gaste ontvang weer en hulle is oop buite in die natuur, daar's spasie vir hulle om rond te beweeg, jy weet, hulle voel veilig. Dit is nie binne in 'n huis of binne in 'n gebou nie, hulle is in die veld en dis regtig lieflik. Dit beteken ons het weer toestroming van toeriste aan die Weskus toe en dit bevorder weer ons wynindustrie, dit bevorder ons Weskus toerisme en daarvoor is ons baie dankbaar. Jy weet Elsa, die groot ding daarso is die mense kan nou kom plaas toe, hulle kan kom kyk
hoe lyk die ding, hulle kan kom wyn proe, hulle kan in die blomme kom staan en foto's neem, jy weet, almal kom neem altyd so foto's. En die groot ding is, Elsa, jy weet, die kinders, die ouers bring hulle kinders saam, die kinders bring al hulle maat saam, en jy weet, die maat bring nou weer vir Trompie, die hondjies saam, oral saam gaan, en jy weet, dit is net een lekker partytjie. Ja, nee, ek hoor wat jy sê. Daar's iets vir almal, nê, om deel te wees van so 'n familieaktiwiteit. Luister Pieter, hoekom sal jy mense aanraai om die Weskus te besoek en die blommeryk te kom beskou? Elsa, nee, weer eens, soos ek sê, dit is iets vir almal. Daar is 'n plekkie vir almal. En dit is regtig waar, dis familieuitstappies, soos ek gesê het. Wat beteken almal kan saamkom en jy weet, soos ek sê, jy hoef nie eers ver te ry nie. Jy kan by ons op die plaas kom instap of by enige meeste plek in Darling, ry jy verby net die blomme en dis ongelooflik om te sien. Dit is oop, daar is spasie, ek dink in vandag se tye is sosiale afstand definitief 'n grondswoord soos ons weet. En ek moet vir jou sê dit help, jy weet, en dit is regtig waar. Jy kan soveel meer doen as met blomme kyk, jy kan kom uit eet, hier so restaurante in Darling en in die Weskus, jy weet. En daar's soveel wêreldklas aktiwiteite wat jy jouself mee kan besig hou. So ek meen dit is naweek. As mense nou die naweek in hulle kar wil klim, die Weskus wag en die blomme is op sy mooiste. En ek dink 'n mens kan sommer 'n sloertoer, dis nou nog 'n gonswoord, die mooi Afrikaanse woord vir 'n roadtrip daarvan maak. Pieter, ek wil ook by jou hoor, wanneer jy mens kyk na iets soos aanlyn verkoper, is altyd vir my heerlik om vir jou daaroor ook te vra. Ja. Hoe lyk so iets op die oomblik? Elsa, ja, baie interessant. So aanlyn verkope, die tendens wat ons daar sien is dat ons natuurlik altyd voor die tyd, tydens grendeltyd doen ons wat ons noem 'n pre-order. Dat beteken jy kan jou wyn vooraf bestel en dan lewer ons dit vir jou af sodra die grendeltyd oopmaak. So ons het 'n goeie toename in dit gesien tydens die grendeltyd vir mense wat hulle wyn nou bestel om later afgelewer te word. En toe dit oopmaak, dan sien jy gewoonlik vir 'n week of 2 sien jy regtig waar 'n toestroming van bestellings wat inneem. En dis gewoonlik as mense aanlyn verkope of aanlyn promosie hardloop wat mense gebruik maak daarvan. En dan so na mate wat mense weer terug gaan na normaal toe en die drankwinkels weer oopmaak, begin dinge weer stabiliseer en jy sien daardie groot kurwe wat opgeloop het weer normaliseer, bloot uit die feit dat mense nou baie makliker hulle wyn in die hande kan kry. So dit is altyd interessant om te sien dat daar eerste 2 weke dan wil mense aanlyn koop want hulle hou van die vinnige diens wat hulle kry en die wyn word vinnig afgelewer, maar dan is hulle relatief opgestok, as ek 'n Engels woord weer mag gebruik, en dit beteken hulle is weer reg en dan begin hulle weer na hulle drankwinkels toe gaan vir hulle normale dag tot dag drank. Dis baie interessant. Iemand sê nou dat 80% van die wyn wat ek dink in Suid-Afrika gekoop word gekoop om vanaand te geniet. So ek dink ons Afrikaners is ons koop nou om nou te geniet. En is nie noodwendig die groot opgaardes nie. Alhoewel ek dink ons sal baie op die plaas gesien dat mense na ons toe kom en sê hulle maak nou seker daar is goeie wynvoorraad dat niemand hulle die slapperiem kan vang met 'n grendeltyd nie. Nou ja, Pieter, ek wil jou nou nie in 'n ongemaklike posisie plaas nie, maar ek moet vra, jy weet, ons het nou die afgelope tyd in die nuus gesien dat 'n provinsie soos Limpopo, daar was sprake van, jy weet, as daar nie gegaan word vir 'n inenting nie, kan daar ook nie drank gekoop word nie. So ek dink sommer net, as iemand wat deel is van so 'n bedryf, wat dink jy van so 'n voorstel? Ja, Elsa, baie aktuele vraag. En ek moet sê dat ek glo dat alhoewel ons ten volle vir inentings is en ons moedig almal aan om vir inentings te gaan, voel ek net weer eens maar die drank is nou weer die een wat die kortste entrekkie aan en ons word weer benadeel. Weer eens, ons is ten volle vir inentings, ons moedig almal aan om vir hulle inentings te gaan. Dit is die regte ding om te doen. Maar om die drankbedryf weer hier in te bring en ons moet weer sloer met nog beperking, glo ek nie is die redelike ding om te doen nie. Ek glo ons moet holisties na die hele holisties hierna kyk en besef maar hoekom weer die drankbedryf benadeel, is daar nie ander oplossings vir dit om mense te kry om te gaan inent nie. So, alhoewel ons ten volle vir die inentings is, of terwyl ek altans ten volle vir die inentings is en mense aanmoedig om hulle, soos hulle sal sê, hulle jabs te gaan kry, glo ek nie, dit is die oplossing om die drankbedryf weer onder die bus te gooi om te sê, weet jy wat, julle mense of julle verbruikers
gaan beperk word as hulle nie hulle inentings het nie. Ek dink ons moet tog ook besef dat ons daai vryheid het, laat mense hulle vryheid het en ons moenie dit sommer net so inperk nie, glo ek persoonlik. Ja, vanuit 'n besigheidsoogpunt natuurlik, want ek meen, ek het nou vroeër in my nuus ook genoem dat die Hooggeregshof in Kaapstad uitspraak voorbehou het in die saak waarin die wynbemarkingsvereniging Windtrou die regering se benadering tot die beperking op drankverkope binne die wet op rampbestuur betwis. En ek sien ook dat Rico Basson nou gesê het dat hulle hoopvol is dat daar 'n positiewe uitkoms sal wees. So ons hoop ook dan nou maar saam met hulle so. Is daar enigiets anders wat jy sal uitsonder na aanleiding van geleenthede ook in hierdie bedryf net ter afsluiting? Ja, also ek dink die hofsaak is 'n baie gaan 'n deurslaggewende uitspraak wees om te kyk, jy weet wat presies is die hof wat by die hof bevind. Ek meen daar is baie bewyse ingedien en daar was lank gepraat oor dit en die impak daaroor. So weer eens ek wil afsluit dit te sê mense die wynindustrie is veel meer as net die verkoop van drank. Dit is 'n waardeketting wat geraak word, dit is dorpe wat geraak word en dit is mense wat direk geraak word. En ons moet nooit die menslikheid in so iets vergeet nie, jy weet. Mense is vinnig om te sê dit gaan oor die verkoop van wyn en dit gaan oor sosialisering en so. Glad nie, dit gaan veel meer oor dit, gaan oor die menslikheid, gaan oor die waardeketting, dit gaan oor mense wat en besighede, klein besighede wat geaffekteer word. Ek praat met iemand in ons plaaslike dorp Elsa om klaar te maak. Hulle sê die koerierpersoon wat na hulle kyk, 70% van sy besigheid is wyn. En as dit 'n grendeltyd is, word 70% van die ou se koerierbesigheid geaffekteer. Dis maar net 'n praktiese voorbeeld oor wat effek iets soos dit het. Pieter gaan nie een van die dae hier in die ateljee kom kuier, sommer binnekort. Binnekort Elsa, ons praat binnekort daaroor, dit sal lekker wees vir 'n koppie koffie op Grootplaas. Daar's hy, 'n koppie boeretroos. Pieter, baie dankie vir jou tyd vanoggend. Baie dankie Elsa, altyd lekker maats. Dit was Pieter Pens van Grootepost Wynlandgoed.